Dit is Larissa West en Carla van Vieren van CSN hier so by my. So Larissa, ek gaan sommer jou askop. Lekker om julle weer by ons te hê. Ja, baie. Ek voel ons familie so baie is julle by ons. Uit die eetkundige se oogpunt, wat maak CSN uniek in vergelijking met van die ander gewigverliesprogramme op die mark? Kyk, eerstens vir die kliënt. Die feit dat CSN 'n drastiese vetverliesprogram is, beteken jy verloor baie gewig in 'n kort periode van tyd. So daar's nog meer as genoeg tyd om Desember in jou swembroek te pas. En wat CSN ook anders maak as om te gaan in 'n produkkie van 'n winkelrak af te koop, is dat jy het 'n ondersteuningsspan. Elke kliënt het 'n span van verskeie medici. Jy het 'n span agente. En dan het jy 'n inbelsentrum wat 7 dae week, Saterdag en Sondag, beskikbaar is om te help en te adviseer. En dan jy weet tweedens van 'n weetkundige se perspektief. Die feit dat ons supplemente geen stimulante bevat nie, is van kardinale belang, want aan die einde van die dag kan mense wat mediese kondisies het of medikasies gebruik, jy weet antidepressante, hoë bloeddrukpille, met 'n geruste hart suksesvol gewig verloor. En laastens dink ek dit is tog belangrik om te noem dat CSN in 'n kliniese studie bewys is om diabetes remissie te kan bewerkstellig en selfs kondisies soos hoë bloeddruk en hoë cholesterol om te swaai. Ek meen, wat 'n ander kommersiële produk op die rak kan spog met dit alles? Maar jy het self gewig verloor op CSN. So wat was jou ervaring? Sjoe, ja, kyk, na 'n knieoperasie het ek 3 maande op krikke rondgeloop. So uit die aard van die saak het ek tonne gewig opgetel. En uit desperaatheid uit het ek 'n CSN Fat Camp gaan bywoon. En ek het in die eerste 4 dae 3 kilo's verloor. En toe in totaal in die 10 dag detox tyd 5.2 kg. Dit was 10% van my liggaamsmassa gewees. Wow, Carla. So nou, hoe weet ek as 'n kliënt watter pakket ek moet vat? Ja, so dis eintlik baie maklik. CSN het net 2 pakkette om van te kies. Ons het die 10 dag detox was jy nou 5 kilo's of so oorgewig is, 5 kilo's of minder. Dis nou ideaal vir net na 'n lang naweek of 'n lekker vakansie. En dan is daar 'n maandpakket vir die wat nou meer het as 5 om te verloor. Ek wil net sê dat vrouens gemiddeld so 8 tot 12 kilo's in 30 dae verloor en mans 10 tot 15 kilo's. En dit is ideaal. Ek kry so baie navraag oor mamas wat na hulle ou babietjie gewig wil verloor. Dis ideaal want CSN is veilig, selfs vir mamas wat borsvoed. Jy het self gewig verloor? Ja, so dis 'n produk waarin ek glo juis omdat dit so gesond is en ek kan dit nou gebruik terwyl ek borsvoed met my ou kind. Lieflik. So vertel ons van die Larissa het nou genoem die Fat Camps van CSN. ja, so dit is uitstekend as jy dit nou nie alleen by die huis wil aanpak nie. Ons maak kos, al die kos wat jy nodig het, al jou verblyf en jou produkte is ingesluit. Jy raak glad nie honger op die program nie en daar's geen oefening by betrokke nie. So ja, ek wil die lesers of die kykers eerder aanraai om CSN uit te probeer. Jy het niks om te verloor nie. Nee, wag, jy het alles om te verloor. Net sê. En waar kan hulle nog meer inligting kry oor die Fat Camps? Dit is sommer net oor CSN. Ja, so ons bied die Fat Camps by Pretoria All Seasons by Teak Hotel aan, as ook by die pragtige Mount Sheba naby Pilgrims. So ja. Dis wat ons net gewys het, nee. Ja, ah, nee. Fantasties. Wel, julle lyk beide briljant. Oh, dankie. Baie dankie. Maar net so, ek gaan nog maar vir hier probeer laat maarderlik nie. Lekker om julle hier te hê. Baie sterkte met al die projekte wat julle aanpak. Baie dankie. Dankie.